Ons wil Psalm lees uit Handelinge 1. uit Handelinge 1. Van vers 4. En toe hy nog met hulle saam was, het hy hulle bevel gegee om nie van Jeruselem weg te gaan nie, maar om te wag. Wag op die belofte van die Vader. Ons almal sê wag op die belofte van die Vader. wat julle het hy gesê van my gehoor het want Johannes het wel met water gedoop maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word nie lank na hierdie daan nie Die wat by mekaar gekom het vra hom toe en sê Here gaan u in hierdie tyd met die koninkryk van Israel weer weer oprig hy het geantwoord Dit kom julle nie toe om die tye of geleenthede te weet wat die Vader deur sy eie mag bepaal het nie Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jeruselem sowel as in die hele Judea en Samaria tot aan die uiterste van die aarde en nadat hy dit gesê het is hy opgeneem. My broer en my suster, ek en julle sit met die belofte van die Vader van die Heilige Gees. Kom ons sien, ek het 'n belofte van die Vader. En die grootste belofte, my broer, my sus, wat jy van hom het as kind van God. Ja, jy het jou hart vir God gegee. God het jou skoon gewas deur die bloed. Deur die bloed is elke dag daar 'n nuwe geleentheid. Maar die grootste belofte wat waar geword het in jou lewe is die teenwoordigheid van die Heilige Gees. Want in die Heilige Gees het jy as ontvang. In Heilige Gees gaan jou herinner aan wat Jesus in sy woord sê hy sê woord eet. En hy gaan jou verduidelik wat jy het in Christus Jesus. Sê die skrif nie ons is geseënd met alles gese, alle seëninge in Christus Jesus. Ek is geseënd met alle seëninge in Christus Jesus, maar as ek nie gaan toelaat dat die Heilige Gees dit vir my oopmaak nie, gaan ek nooit van uit daai seëninge waarlik kan leef nie. So vir alles wat wat God my gegee het om dit te kan oopmaak, om dit te kan verstaan, om in daardie seëninge te leef, om in daardie oorwinning te leef, om in daardie beloftes te leef, om in daardie vervulling te kan leef, kom Jesus net voor Hemelvaart en sê die Heilige Gees. Die Heilige Gees Hy sal die helper wees. Hy sal die trooster wees. Hy sal die een wat by jy wees wat by jou staan. Hy sal die een wees wat in jou woon. Hy sal die een wees wat dit vir jou aan jou verduidelik. Hy sal dit die een wees wat dit vir jou eenvoudig maak. So wanneer ek dit nie sowend nodig beleef nie, is dit nie net 'n ding van ek staan op God se beloftes in geloof. Maar dan beteken dit in geloof vra ek Heilige Gees om dit vir my oop te maak dat dit sal sin maak dat ek daar volgens kan leef. Dat ek dit waarlik waarlik in besit kan neem. Hulle het die belofte gehad van Kanaan, Israel. En hulle kon oorbeweeg, maar dit God se absolute praktiese lyding nodig gehad om die land in besit te neem om jou beloftes in besit te neem, om die droom wat God oor jou lewe het, om die profetiese woorde oor jou lewe in besit te neem, het jy die praktiese heilige geesleiding nodig. Amen. En in dit is dit die laaste wat Jesus vir hulle sê. En is my vraag vandag, my broer, my suster, leef jy vanuit 'n plek waar die Heilige Gees die vervulde belofte is in jou lewe? omdat jy die Heilige Gees ontvang het het jy alles ontvang het jy alles ontvang jy sou hom nie kon ontvang as jy nie eerstens jou lewe met God reggemaak het as jy nie eerstens 'n kind van God geword het nie ons lees in Handelinge 2 wil julle nie saam met my gaan wat sê altyd Petrus vir die, vir die mense wat moet ons dan nou doen Petrus sê vir hulle bekeer julle vers 38 Bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van die Here Jesus Christus tot vergifnis van sondes en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang Julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang Die belofte van die Vader het jy ontvang Eerder die gawe van God het jy ontvang. Die gawe. Daar's gawes, my broer, my sussie, ja. Daar's gawes wat die Heilige Gees vir my gee. Daar's gawes, daar's daar seëninge wat God vir my gee, maar die essensie van wat jy ontvang nadat jy vergewe is is een gawe en dit is die Heilige Gees in persoon. En my vraag is die waardering wat jy vandag het vir die gawe uit die hemel uit die gawe vanuit God die eenig wat is die waardering wat jy vandag het vir die Heilige Gees wat is die respek wat jy het vandag vir die gawe vanuit die drie eenheid wat jy ontvang het want as dit so dan is dan dan gaan ek sensitief word vir hom weet jy hy sal jou nooit begew hy sal jou nooit verlaat nie Maar jy kan daai keuse neem om Heilige Gees te ignoreer. Nou vra iemand om gedoop te wees in die Heilige Gees, beteken dit jy't beskind jy van God en jy't nog glad nie die Heilige Gees nie. Nee, dit is nie nee, dit is nie waar nie. Dis Heilige Gees wat jou gees wederbaar het. So toe jy kind van God geword het, het jy die tempel van die Heilige Gees geword. Amen. En die tempel wat jy kan God sê, dis waar my gees sal bly en dit verander nie. Jy het 'n jy's jy bietjie tempel en as jy nie meer 'n bietjie tempel nie. Nee, jy is tempel van die Heilige Gees. Jy is die plek waar Heilige Gees sal woon totdat Jesus jou kom haal of jy hom van aangesig tot aangesig sal sien. Jy het 'n keuse wat jy met die tempel maak. Jy het 'n keuse om te sê dat ander goggas, ander demone, ander ander goedjies en die tempel kan bly of by jou kan bly. Maar my my uitdaging vir jou is, kom ons vra Heilige Gees, hoe moet ons die tempel skoon maak? Hoe kan jy die tempel skoon maak deur die bloed van Jesus? Deur die bloed van Jesus sodat ek sy stem duidelik, duidelik, duidelik kan hoor. Amen. As as ons nog hier, as ons nog weet mekaar. Ek wil sê, eers die een kan jy neerskryf ook beloofde gawe van God. Die gawe wat deur God beloof is, Handelinge 2:38, maar ook dan die belofte wat waar geword het van uit Handelinge 1. Dan Handelinge 1:4 tot 8, waar dan praat van die krag van God. As hulle antwoorde vra, dan sê hy Julle gaan nie al die goed weet nie. Daar's baie wat ek nie vir julle gaan sê nie, sê Jesus. Maar ek gaan vir julle die Heilige Gees gee. Nou ons sien in Johannes 16 dat die skrif sê die wêreld kan die Gees nie ontvang nie, nie, want die die wêreld gaan dit nie verstaan as die Heilige Gees praat nie. Maar vir my om tyd te weet, ek gaan nie alles verstaan nie, maar die Heilige Gees gaan nawees. Heilige Gees gaan in waarheid lê. Heilige Gees gaan herinner. Heilige Gees gaan vir my oopmaak. So daar's baie tye in jou lewe wat jy kan verstaan deur die Heilige Gees. Daar's baie dinge wat in jou toekoms lê wat God so begeer om dit vir jou oop te maak as jy die tyd met hom sal vat. Wat hy jou nie dees wat hy nie wil hê dat jy sekere dinge moet gaan. Deur sekere frustrasies, deur goedjies wat nie uitwerk nie. Eerst moet die aansluitings dieel te moet gaan. Eers eers dat die ding eers moet wat siewoord nie verongeluk nie, maar dat dit nie uitwerk nie en dan na die Here toe gaan. Ja, prys God vir sy genade nog steeds. So gaan dit elke dag in ons lewens wees. Wat daar goedjies is wat ons weet. U's. Hier mis ek dit en ek draai na God deur die bloed van Jesus. Maar wat kan ek en jy op daai plek kom om so by God die Heilige Gees te hoor? oor wat môre gebeur. Daar het aangenaam is om met saam met God te sit oor my toekoms. Dan gaan dit nie net oor ek kom na die na die spreekkamer ek kom na die hoofkantoor en ek hoor net al die dinge wat ek môre moet doen nie. Nee, dit is nie net werksverhouding nie. Heilige Gees wil nie eers 'n werksverhouding met jou hê nie. Maar dat jy kan saam sit oor die toekoms. Saam droom oor wat Vader vir ouliewe het soms droom oor 'n lewe wat reg kan wees wat vervulling kan hê 'n lewe wat sinvol is 'n lewe wat substansie het en dat jy saam met die Heilige Gees kan sit en saam met hom opgewonde is oor Vader se plan vir jou lewe en vanuit daardie plek om saam met Heilige Gees te gesels is dit nie 2 Korintiërs 13 vers 13 hè kan jy hom wel neerskryf wat Paulus afsluit met met sy brief deur die brief aan die Korintiërs en hy sê mag die genade van ons Here Jesus Christus die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees die intieme verhouding met die Heilige Gees altyd met jou wees dis die laaste woorde wat Paulus wil sê vir daai gemeente mag jy geseën wees met 'n intieme, kosbare verhouding met die Heilige Gees. Ek wil hom steeds kom van vandag terug en maak daai keuse in geloof deur die bloed van Jesus om te sê: Ek kies 'n kosbare, intieme verhouding met die Heilige Gees. In hierdie genade van Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader, gaan dit vir my kan oopgaan saam met die Heilige Gees laat dit sou wees en laat ons nie as ons dinge nie verstaan nie besluit ek loop weg nie hulle kan daai keuse maak hier gaan Jesus daar's vrese oor wat nou gaan gebeur Jesus Jesus is, het gegaan hulle het net een ding om op te staan hulle sien niks hulle weet niks van hoe dit gaan gebeur wat gaan gebeur maar hulle weet net God het gesê wag wag En net baie kere in jou lewe my broer my suster wat jy net op grond van daai woord net daai woord vat dit jy voel dit maak nie sin nie jy jy weet nie wat om te doen op daai stadium in jou lewe nie maar jy hou net vas aan daai woord of dit sin maak en of dit nie sin maak nie of jy iets sien realiseer of nie realiseer jy hou vas aan die woord en jy wag Nie wag soos 'n opgee nie wag soos 'n oorgê aan God Amen in 'n senderige plek wat skielik skielik almal sê skielik skielik die Heilige Gees die deurbraak bring skielik is die Heilige Gees daar want hier God is in jou ja maar God wil so om jou wees wanneer jy gedoop is in die Heilige Gees dan is dit nie Christus in jou nie maar jy in hom amen jy word gedoop in die Heilige Gees jy is gedoop in water jy word gedoop in die vuur maar soek in die Heilige Gees jy hulle kenne ons daai voorbeeld wat hulle die glasvat ne in die glas vol water gooi is toe jy jou hart vir God gegee het maar gedoop in die Heilige Gees is wat jy daai vol glas vat en jy sit hom in hierdie groot beker groot bak water dit is gedoop in die Heilige Gees en is in daardie plek wat hy krag het jy sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor jou kom en jy is al my getuies wie sê wat beteken dit wanneer ek vervul is met die Heilige Gees ek is gedoop en ek is vervul met die Heilige Gees my broer my sussie dan gaan die getuienis van Christus deur jou kom as jy sien daar's 'n begeerte om van Jesus te getuig as jy sien daar's 'n begeerte dat Jesus in die prentjie moet wees Jesus in die fokus moet wees dan moet jy weet jy is vervul met die Heilige Gees ek kry doping in die Heilige Gees en terwyl ek van tyd gaan ek nie baie diep in dit ingaan mens moet eintlik 'n reeks doen oor dit maar dan kry jy ook vervulling met die Heilige Gees Dit is Die Skrif praat ook van jy moet vol wees van die Heilige Gees Dit beteken die volheid van God woon in my nê want ek wederbaar is God is in my Maar die vervulling met die Gees is dat daar so volheid van sy teenwoordigheid oor my is en deur my vloei. En dit is jou verantwoordelikheid nadat jy gedoop is met die Heilige Gees om seker te maak dat Heilige Gees altyd oor jou, deur jou, met jou sal vloei. Jy met hom wanneer jy vervul is met die Heilige Gees. Hallo die Heilige Gees kan in my gees woon, maar my siel kan dor en droog wees. Want ek laat ander geeste naby. Ek laat ander goedjies naby my. In plaas daarvan dat die varsheid van die Gees oor my sal vloei. Hallo? En as ek dit toelaat en Heilige Gees oor my is, daar sal net 'n krag in jou werk om te fokus op Jesus, om jou mond oop te maak en baie keer net God te loof. Om net daai liedjie in jou hart te dra. Om net daai skrifgie te onthou en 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 baie te onthou nie omdat ek moet nie, maar omdat ek wil. Hallo? Is ons nog hier? Ons wil vanmôre gaan ons deur die leiers wil ons vir elkeen net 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 bid en bid vir vervulling in die Heilige Gees. So oor so 20 minute. So ek vra jou, stel jou hart oop en sê Here, ek wil opnuut vervul wees met die Heilige Gees. Ek weet ons kry dooping met die Heilige Gees en dan is daar baie die gawes wat manifesteer, maar onthou, die eerste bewys dat jy gedoop is in die Heilige Gees is nie spreek in tale nie. Die eerste bewys is Daar is 'n getydenis hier binne wat jy wil uitbring. Jy sal krag ontvang van die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getydenis wees. Julle sal my getydenis wees. My broer en as jy hierdie belofte kan vat en in hierdie in hierdie lewe kan wandel. Wat sê God in Nuwe Testament, hier Handelinge? Nadat Jesus weg is. Wat wat is die eerste belofte wat kom na jou kinders? as jy bekeer jou, laat jou doop, jy ontvang vergifnis en die gawe van die Heilige Gees en hierdie belofte is vir jou en jou kinders en hulle kinders. Dis die eerste groot belofte wat God jou gee in die Nuwe Testament toe Jesus gegaan het. Hallo in daardie dispensasie vir die kerk. Wat jy het vir jou en jou kinders, maar dan beteken dit my broer, my susters, ek en jy Maar God ons help dat ons in die bekering loop. Bekering in Grieks wat beteken metanoia. Dit beteken nie net ek sê sorry nie. Dit beteken ek draai om en ek beweeg in 'n ander rigting. Dit is wat daai bekering beteken. Hallo. Nie 'n cheap sorry nie. Ja, sorry moet daar wees. Dis berou. Dis berrou. As ek in gebrokenheid kom wanneer ek jammer is, vanuit die plek van gebrokenheid het ek die kapasiteit om om te draai. As ek nie eers gebroken word voor God nie, kan ek nie omdraai nie. Dis net nie moontlik nie. Want dan's daar hardheid van hart. Dit kan nie gebeur nie. Hallo. Die grootste belofte vir jou en jou kinders en hulle kinders is vergifnis van sonde en die gawe van die Heilige Gees vat daardie belofte vir jou kinders en jou kleinkinders. Maak seker hoe jy staan in jou bekering en in hoe jy deur die doop geïdentifiseer het met Jesus Christus want onthou deur die doop het jy uitelik het jy getuig dat jy kind van God is, getuig dat jou lewe nie meer dieselfde is nie. Ek het saam met Christus gesterf en ek het saam met hom opgestaan. Ek leef nie meer in die Christus leef deur my. Galasiërs 2 vers 20, né? is ons met mekaar. Ag my broer, my sus, mag God jou help. Mag God my help dat ons daardie getuienis kan leef en dat dit sal wakker wees in my. Ja, as jy kan in tale spreek, prys die Here en as jy gedoop is in die Gees, jy moet jou beywer om in die gawes te vloei. Jy moet jou beywer om te kan vloei ook in tale. So as jy selfs nog vanmôre as jy nie in tale kan spreek nie, laat ons laat die persoon wat vir jou bid, vir jou daarvoor ook bid dat daar 'n losmaking sal kom van die gawes. 'n losmaker. Maar dis waarvoor jy, jy moet beywer. Volgens 1 Korintiërs 12 en 1 Korintiërs 14, jy het die verantwoordelikheid om jou te beywer dat die gawes deur jou sal vloei, dat die gawes in jou sal losgemaak word, die gawes van die Heilige Gees. Maar die eerste ding wat outomaties is, is wanneer jy gedoop is in die Gees en jy vervul is met die Gees, krag, getuienis. Dis dit. Klaar sie Alëghis oor jou kom en jy toelaat dat hy oor jou kom en hom eer deur jou lewe. Krag is daar, getuienis is daar. Maar die krag is eerstens daar om die getuienis te kan uitleef. Dit beteken mense gaan deur situasies. Ek bedoel, wat gaan die ouens daar deur in Oekraïne en Rusland en al daai soveel plekke in die wêreld. Maar deur die Heilige Gees sal daar altyd in enige omstandigheid krag wees om 'n getuie te wees. Krag om te kan getuig oor die grootheid van God, oor die liefde van God, oor die genade van God, oor hoe God en in Jesus Christus die enigste oplossing is vir wat ook al daar gebeur in my lewe. Nie 'n towerstafie dat my omstandighede noodwendig verander nie. Maar 'n vaste sekerheid dat my toekoms, dat my ewige, ewige toekoms vir die volgende trillioene ligjare vas is met God. Amen. Amen. Mag dit sou wees vir my en vir jou. Halleluja. Laat my net 'n ander plek stil staan en sê Wanneer die Heilige Gees in jou is en oor jou is, wanneer jy vervul is met die Gees, sit jy met gebede wat beantwoord is. Klaar. Wil julle nie saam met my lees, skryf dit neer, Lukas 11. Lukas 11. En kom ons vat hom van vers 10. Want elkeen wat bid, ontvang. Klaar. En hy wat soek, vind. En verhomer klop, sal oopgemaak word. En dan gebruik Jesus 'n voorbeeld. En vir watter vader onder julle sal sy seun wat as hy seun brood vra, sal hy hom 'n klip gee? of ook 'n vis in hy hom in plaas van 'n vis 'n slang gee. Of ook as hy 'n eier vra, hom 'n skorpioen gee. As jye dan wat sleg is weet om goeie gawes aan julle kinders te gee, hoeveel te meer. Almal sê hoeveel te meer. Sal die Hemelse Vader die Heilige Gees gee aan die wat hom bid. Wat is die konteks? Dis die vers wat sê byt vir sal gegee word. Soek, vind, klop, vir sal oopgemaak word. Heilige Gees sal gegee word. En tussenoor verduidelik hy die konsep van hoekom jy moet glo hê dat wanneer jy bid, jy sal ontvang, soek jy sal vind, klop, ja, sal vir jou oopgemaak word, want soos 'n pa die volgende sal doen. Daarom weet dat God vir jou die Heilige Gees sal gee. Wanneer jy die Heilige Gees ontvang het, Het jy het die antwoord op jou gebed ontvang. Bid, dit is vir jou gegee. Soek, jy het gevind. Klop, daar is vir jou oopgemaak. Klaar. Dis oopgemaak, jy het gevind, jy het ontvang want jy het die Heilige Gees ontvang. Maar Heilige Gees moet vir jou verduidelik wat het jy ontvang? Wat is vir jou oopgemaak? Wat is gevind? Dis die ding. En dan bid ons en ons bid dat die deur oopgemaak word, maar die deur is lankal oop. Dis soos iemand wat by die deur staan, die deur is oop en hy klop so die hele tyd. En verjare, verjare, derjare en baie sterf van daai plek. Ek staan daai kind van God en hy klop by die deur, maar die deur is oopgemaak. Maar ek moet die Heilige Gees toelaat om my te lei hoe om deur te beweeg en wat het God vir my aan die ander kant? Hallo. Wat in vir jou sal gegee word. God hier klaar vir jou gegee. Geseend in Christus met alle seënings. Alle seënings. Almal sê alle seënings. Sê dit meer met meer eretitude. Alle seënings. Sulayen en engeel sê vir die ander engel. Verstaan hy nie. Hy het alles ontvang. Wat bid hy? Wat maak hy? Indaan is daai gebed net 'n nek. Hallo. En ons dink ons verhard in gebed. God moet dit vir ons oopmaak. Heilige Gees moet vir ons dit oopmaak dat ons nie stupid is in ons gebedslewe nie. Hallo. En nadat on moedeloos, want ons staan by die deur en ons klop, weet jy maar, ons is so moedeloos. Want ons ons sien niks wat verander nie. Maar weet jy, as jy deurloop saam met die Heilige Gees, gaan jy sien die verandering wat God klaar vir jou het en jy loop in die verandering in. Jy loop in die oorwinning in wat God klaar vir jou gegee het. Jy loop in die seënings in. Hallo. Jy loop in kan en kan, kanal val nie in jou skoot nie. Jy loop in dit, maar onder leiding, strategiese, praktiese leiding van die Heilige Gees. Weer doen my, my siss. Met die Heilige Gees wat oor jou kom en jy die krag ontvang. Sou dat jy nie hoef poege hy modeloos te sit. Hierdie nee, dinge gaan nie werk nie. Nee, dit kan, maak dit jy moet intrek by God om te sê: Maak dit vir my oop Heilige Gees, wys my Heilige Gees, hoe kan God sê Heilige Gees is jou helper? Om wat te doen? Om jou te help. Hallo, maar wat beteken help? Beteken om prakties waar jy hulp nodig het in die dag Hallo? Jou te help. Wat beteken dit as God in beginsel helper is? Dit beteken jy kan nie sonder hy, sy hulp dit doen nie. Wanneer jy dit doen sonder sy hulp, wat jy doen gaan jou of iemand om jou vernietig of eendag voordat jy hemel toe gaan verbrand word, jy deur vuur gered, maar wat jy gedoen het, water waste. Hallo? Is ons is hier in die water waste is wat jou kinders en kleinkinders moet ontvang. Die waist. Hallo met me die waist dit. Maar Here help my. Help elkeen van ons. Amen. Dis nie wat ons vir ons kinders en ons kleinkinders het nie. Dis nie wat ons voor vertrou nie, verseker nie. So my broer, my sussie, hy wat soek vind. Jy klaar gevind, maar Heilige Gees omdat jy Heilige Gees het, maar jy moet toelaat dat hy jou oë aanraak. Maar die salf is klaar daar. Die salwing is klaar daar dat die oë aangeraak word dat jy kan sien, jy het insig. Jy het sien wat God sê. Hallo, jy het 'n insig. Dis klaar daar. En vanaf daardie plek moet jy begin bid, saam met die Heilige Gees om te bid in die Gees en om te bid onder leiding van die Heilige Gees. Is dat ek moet bid van die plek waar die deur klaar oopgemaak is waar ek klaar ontvang het waar ek klaar gevind het en vanuit daardie geloof beweeg ek dis nadat ek my hart vir God gegee het ja en die Heilige Gees in my is want Heilige Gees oor my is dans ek in daardie plek van deurbraak dans ek in daardie plek van deurbraak amen solank die vyand jou kry om die Heilige Gees nie te respekteer in jou midde om nie te fokus op die Heilige Gees want dan sê die super spirit so Heiliges baie prakties. Hy's baie prakties. Hy's baie keer so skokkend prakties dat jy nie kon glo ja, dit was nou die Heilige Gees wat hier gebeur het. Wie was al daar, né? Na die tyd wat jy besef dit was so absoluut die Heilige Gees, maar ek het niks ervaar noodwendig nie. Ek het niks beleef noodwendig nie. Maar hoe meer jy kan verstaan om te bid in die gees en in die woord te kom en tyd met God te spandeer en op God te kan fokus, selfs met daai worship musiek wat jy aan sit, hoe meer kom jy in daardie plek waar God jou natuurlik selfs ook kan lei dat jy terugkyk en geskok is oor wat God gedoen het. Ek sê ons met mekaar. Ja, die Here is groot. Amen. Nou wil ek jou vra Wanneer jy dan in gebed is voor God, weet jy wanneer ek dit nie saam met Heilige Gees doen nie. Dan kan ek bid vir die brood. Maar ek gaan voel ek kry net klippe. <laughs> ek kan bid, maar as ek nie saam met Heilige Gees bid nie, my broer, my sussie, gaan jy nie die brood beleef, die brood van die lewe wat substans gee, wat vir jou die energie gee, wat vir jou die ondersteuning gee, wat jy voel hoe die lewe in jou is want jy die brood van die lewe geëet. Jy gaan dit ervaar wat kan swaar wees en jy kan selfs met 'n swaarheid daar uitstap nadat jy gebid het. Van al die goed wat jy moet doen, dit is swaar. Dit is swaar. Ons oh, het net 'n treewaste liedjie, dit is so swaar om my laste te dra. Wie van julle het al ooit daai liedjie gehoor nê? Nee. Ja, sê. No fadvadra jy daai goed. Maar baie keer my boot my susters het ons hierdie klip gebeede. Ons bid en al wat ons ervaar is klippe. En aan die einde van die dag rahoi ons mekaar met daardie klippe en op die ount word my hart, hart van klip en hart van klip is nie noodwendig bitterheid net brrr, ek het hierdie issue met iemand. Nie. Hart van klip is ek kan sit met 'n baie vriendelike gesig. Ek lees daai skrif maar dit raak my nie. Dit raak my nie. Dit praat nie met my nie. Daar's nie Die skrif vat nie aan my nie. Die skrif werk nie in my nie. Dit wanneer ek met daai klip, met daai klipe sit. Wanneer ek gebid het vir brood en die vyand het die reg om vir my klip te gee. Want ek bid nie saam met die Gees. Ek bid nie onder leiding van die Gees om die brood te ontvang van die lewe nie in daai situasie nie. God gaan dit vir jou oopmaak. God gaan dit vir my oopmaak in die naam van Jesus. Amen. Vamos hê broodgebede. Klop gebede. gebede. <laughs> OK. Asseblief, want jy kan bid en jy gaan af in die eh uh, bid saam met 'n gees van godsdienstigheid en 'n gees van wettisisme en 'n gees van ag, van performance en 'n gees van wat ook aan van uit 'n gees van vrees en al hierdie ander goed, nee man. Jy het alles ontvang saam met die Heilige Gees. Hy is so Absoluut gereed om jou te lei en jou te help in daai gebed. As jy daai daai dreesnetjies, nie perfekte sinnetjies nie, maar sinnetjies in ware opregtheid. Niemand sê ons moet perfek wees nie. Hallo. Maar God deur sy bloed. Bring daai gebed. Hallo, saam met sy bloed. Saam met sy bloed vir die Vader jou gebede in sy bloed voor die Vader sien jou gebed in sy bloed voor die Vader maar dit kan alleenlik in sy bloed wees as dit deur die gees van God gelei is. Amen. Wie was al in jou in daai plek jy het gebid man jy het gebid en vertrou vir jare en naderhand is jy net fed up. En 'n groepies staan buite wat hulle rig op God gedraai het. Ons sê jy weet jy ek het vertrou op dit en ek het gebid vir dit en dit het daai daai hulle sit met daai klippe. Hulle sit met daai klippe. En hulle kan die kerk gooi met die klippe en sê ja, maar dit werk nie, dit werk nie, dit werk nie, dit werk nie. <tie> met watter antwoorde sit jy in jou lewe wat jy glo dat jy so maklik 'n klip kan gooi? Eerstens op die hoop in jou, op jou eie toekoms. Eerste klip vat en op jou kosbare toekoms gooi. 'n Klip gooi op jou kosbare intieme verhouding wat jy vandag met God kan hê. 'n Klip gooi op daai kosbaarheid wat jy saam met God kan beleef vandag. Hallo? Daai klippe gaan eers te daar. Hulle gaan nie eers na daai persoon nie. Hulle is eers die hier waar ek myself verwond. En so kan ons mekaar verwond, maar eerstens jouself verwond met selfs gebede wat nie saam met die Gees is nie. God het jou geantwoord want hy's 'n perfekte Vader. Hy het jou die Heilige Gees gegee. Omdat God volmaak is, omdat God perfek is, omdat daar geen beter Pa in hemel en op aarde is as God jou Vader. Het hy jou geantwoord en hy het vir jou die Heilige Gees gegee sodat die brood van die lewe, sodat die brood elke dag vir jou oopgemaak kan word. Oopgemaak kan word. Dat jy kan weet hoe om die brood te eet. Hoe dat die brood deel moet word van jou lewe. Jy is klaar die brood ontvang. Heer Christus. Die brood van die lewe. Amen. Die vers. So kom die vers nie die slang nie. Ek wil nie vreeslik in 'n verskriklike simboliek in dit ingaan nie, duidelik nie. Maar my broer en my suster mag dit waar jy beweeg. Alma maak bietjie so. Dit beteken in jou lewe gaan dit so. Nico, so. Daar's hy. Beteken gaan dit so in die lewe, maar mag dit nie so in die lewe gaan saam met die gif nie. Dit aan die voorpunt van hierdie gif, is nie die leiding van die Heilige Gees nie, dis gif. Die gif is nie pot. Hallo. Maar dit as ek in die vrees wandel, as ek in die vrees wandel, as ek in die spanning, as ek in die bitterheid, as ek in die wat, wat, wat en in die gejaag en in die anxiety, die die die, die spanning en al daai goed en ek jag deur vandag. Maar ek jag Jesus se slang in aan die kop as die gif. Want dit was nie van God nie. Dit was nie van God nie. Ek sien nou maar so 'n kinderkerk opiekles met hierdie enetjie. Sou probeer dit onthou môre as dit so gaan. Se Here, help my. Daar's baie visse wat in die water. So. Tchik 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 tchik, mag jy om jy vervullis met die Heilige Gees in die water jy is binne in die water, jy is binne in die Heilige Gees. Is jou beweging is is fantasties. Dis wow, dis grait. Maar daar's geen gif aan die voorkant van dit nie. Dis die woord van God wat jy vat. In jou hart loop met die woord van God en dan gaan jy. En soos 'n vis in die water, sê hulle ons altyd, né? Ou sien Josef het in die water. Mag jy wees soos 'n kind van God in die Heilige Gees. Mag jy die vis, soos 'n vis in die water, mag jy soos 'n kind van God in die Heilige Gees beweeg daai man so en hy vloei en die vis is nou moeg geswem want hy het so baie geswem. Wag toe nou nie. Hallo. Ag, dis al wat ek minne nou wil sê. Maar in jou leiding kan daar gif wees. Kan jou leiding en wat jy doen gevaarlik wees want jy laat 'n paar slange met 'n paar bietjie gif daartoe. Jy soek nie daai slange by jou nie. Amen. Moenie dat jy gejaag gejaag is met 'n klomp giftige slange nie. Nee. God wil jou gee. God wil jou gee. Jy bid en dan sê Here seën my en help my. Maar jy hoor nie. Jy sê Here bid uh, ek bid dat U my help en my sal seën in hierdie goed wat ek vandag doen. Want al goed wat jy vandag gaan doen is van God af nie. God gaan jou nie seën in dit nie. Maar iemand anders te gaan jou seën met 'n strek so. Die, die vyand is so gereed. Daar is beskikbaar. Kom ons sê beskikbaar. Wat jy dan in daai in daai woord as jy nie daai woord onthou vandag ook. In die Heilige Gees is alles beskikbaar wat hierso staan. Alles wat beloof is hier is beskikbaar. Maar 'n ander gees, ander geeste sê ook hier's hier's goedjies vir jou beskikbaar. Hier is 'n bitterheid, hier is dit, hier is dat, hier is hier is eie ego, hier is hoogmoed, hier is 'n greed, wat's greed? Geldgierigheid. Hier is 'n welis, hier is 'n las, hier is hier is vir jou baie goetjies beskikbaar. Dis klaar vir jou gegee. Dis klaar vir jou gegee want Adam en Eva het besluit dat die gesag is oorgegee aan ons, jy wil kies. Dis klaar hier. Jy hoef nie te bid daarvoor nie. <laughs> is beskikbaar vir jou, al die rabbi's uit die hele wêreld. Maar God sê dan ook God sê dan ook alles is beskikbaar deur die Heilige Gees. Bid, ontvang, soek, vind, klop, oopgemaak. In die Heilige Gees het God nou alles beskikbaar gestel. Die vraag is Jy gaan met 'n gebedsversoek kom. Maar gaan jy hierso sit saam met hierdie geesies wat baie goetjies vir jou beskikbaar het of gaan jy hierso sit saam met die Heilige Gees in jou gebed? Maar jy gaan een van die twee en jy gaan ek weet jy gaan baie keer dan nie verstaan in ons frustrasie hoekom toe ons begin bid het, toe die vyand eers nou teenoor my gekom. Baie keer is dit nie die vyand wat hier my gekom het nie, maar ek was net geblind, gewoon plain stupid in my gebed. Nou een van julle nie, maar oké. Okay. Hallo. So in my gebed moet ek sê, Here, gebed, ek het respek vir die konsep van gebed. Ek het respek vir die feit dat ek met God kan praat. Kom ons sê, ek het respek vir die feit dat ek met God kan praat. As jy dit het, dan beteken nie jy kan sommer net tyd daarmee verskuil nie. Maar as ons te veel tyd daarmee verskuil en net, ja, ons moet ons hart kan deel met God, maar dit is naderhand net Sou vir net harde deel en tantrum en biggedat biggedats dat hy dat hy dat hy feit dat ek 'n gesprek met God kan hê nie met respek gebeur nie. En dan in daai plek is ek nog steeds in die gebed is ek sielkundig betrokke, kom ek sê, soos by die ou daar in die wêreld wat God vloek. Hy kan sielkundig, deur die sielkunde, sielkundige en die psigiatrie en wie ook al kan hy betrokke wees weet. Maar hy kan nie die gees van God. Hallo. 'n gesprekkie aan die einde van die dag wat sinvol is. Ek kan hier goedjies vat en ek kan dit dan neer smit met 'n tentrum en ek voel die goed is nie meer by my nie. Maar hier het niks verander nie. Of ek kan dit voor God bring en in hoe ek met God praat. En daarmee sê ek, my broer en my sussie Ja, daar was baie gere godsdiensigheid van uit die verouderings wat die ouens maar gesê het uit van sekere gemeentelike kerke wat die, wat die kerk oor al gekom het. Toe is dit ja, die pentekostalisme en die AGS en die Pinkster beweging en daar was die vernuwingbeweging en die charismaties beweging, maar weet jy toe die vyand sien, hy kan ons nie keer om met 'n groter vryheid vir God te kom toe want hy het so blasei laat word. Ja dit, dit moet so is jy, jy kan jy kan jou hart net voor hier waar jy kan tantrum gooi eintlik so dit wil die Here ken jou hart. So dan moet dan probeer die vyand ons daai kant afgooi. En ek sê mag God ons help dat die respek vir God daar sal wees. Dis so, oupa en ouma. Hallo? Ons weer en daar oupa en ouma in daai sin. 'n bietjie te veel vrees vir die Here in plaas van vrees van die Here. Vrees van die Here is ek het 'n onsaglike respek vir God en 'n respek vir sy woord. Dan gaan ek met respek praat wanneer ek tot hom praat, wanneer ek in gebed is, wanneer ek in gesprek is met God, gaan ek dit respekvol doen. Maar dit moet ek weer terugkom na daai plek toe. Hallo? En Heilige Gees sal jou help. Heilige Gees sal jou help my broer, my suster, maar kom ons laat hom toe om dit te doen. Is dit reg? Laas die een. Wat dink julle kan ons in 'n opiek les, Bila, sê van 'n skerp hoen en 'n eier? Ek het nog 'n bietjie vasgehaak op daai ene. <laughs> al, al in die opiek lesie waarmee ek toe nou vreeslik my vorentoe dag kon kom is when you come into the embrace of something. Maak seker. Dis nie iets wat jou gaan hier van 'n onkant vang met 'n klomp gif nie, met 'n klomp rabbies. Jy kan 'n embrace wees met vriendskappe. Jy kan in 'n embraeis wees met sekere rabbies musiek. Jy kan in 'n embrais kom met sekere gesindhede en sekere gevoelens en sekere wat ookal. En in daai oomblik is dit nie regtig 'n probleem nie. Hierdie knypertjies maak my nie dood nie. Maar ewe skielik is jy so geposisioneer vir 'n klomp gif van die vyand, 'n klomp gif vir die helheid. Wees versigtig. Dit beteken nie leef in vrees nie, maar moet nie dwaas wees nie en wie jy toelaat om om jou te kom. Dis maar oké okay, hierdie vrees waarmee ek saamleef. Hierdie angstigheid waarmee ek saamleef. Hierdie negativiteit waarmee ek saamleef. Hierdie hierdie isuutjies wat so gou kom. Hierdie woede, dit is nou maar die die meiburg sê, dit's maar so 'n isu. Dis sou s'n nie meiburg nie, né. Nee. OK. Dis maar dis maar 'n bietjie ek raak alright met sekere goed wat my ek wil sê om hêls. Hallo. Maar weet jy met daardie eiertjie wat jy voel jy kan versmoor baie keer. Daar binne doen God 'n groot werk en ewes skielik net op een dag my broer ontplof hieself so, en dit is nie ek is versmoor en ek is vergiftig en ek gaan vrek nie. Maar ek voel so maar God doen hier binne werk en op 'n dag is hierdie ou eierdoppie het hy nou nie meer 'n funksie nie. Hy het 'n beskermingsfunksie gehad. Dit was nie die vyand wat jou versmoor het as jy daar binne is wanneer God te werk in doen, jou doen. Daai jou eierdoppie is vir jou beskerming, maar op 'n dag gaan jy net weet dit is tyd om jy uit te breek. En God gaan dit in jou hê en sit in jy en net skielik is dit die volgende fase. Volgende fase. Hallo, hy begin nie eens dan leef nie, lewe was al van die begin af daar binne. Hallo, toe daar bevrugting was wanne heilige gees daai saad van die woord in jou sit en daar's 'n bevrugting daar binne daar's 'n bevrugting dan gaan daar iets plaasvind maar dit is nie my broer my sus baie keer jy ontvang god gee vir jou daai antwoord daar's 'n antwoord jy daai woord maar daai daai woord is onverganklike saad wat in jou is wat groei in jou wat sê hom soos die eier nie net dop wat groei nie die eier daar binne Buiten nee, jong niks het verander nie. Ek staan op die beloftes. Ek glo dit, ek spreek dit, ek bid dit, maar niks het verander nie. En net een skielike dag, bom. Né? Hallo. Ag, oké. Okay. Kyk almal of jy net so on. OK. Sê vir jou buurman, geniet dit in jou eiertjie. <laughs> OK. So daar's baie hier, ja, baie sulke situasies en mag God jou die wysheid gee. Mag God jou die wysheid gee om daar binne te bly, daar binne te bly. Hallo. Maar ons kom mekaar uitchat uit goed uit en dat ons daai eiers so stukkend gooi. Eiers so stukkend gooi. Nee, laat dit delikaties, dat ek dit beskerm, dat ek dit beskerm. As ek nou vreeslik in die opyekles van die kinderkerk aangaan. Jy weet, daai eier word warm goue sekere temperatuur. Hou daai eiertjie met dit wat God hier binne doen maar lekker warm met gebed. Goeie opyekles daai. Goed. <laughs> Hou hom maar lekker warm met gebed my, my broer, want anders laat hy lê daar en hy stink, hy vrot maak hom oop en dit's een vrot. Jy weet al 'n lekker stink eier in die huis gehad. Ooh, wow, man. Krag, die krag van daai reuk is fantasties, né? Nee dryf elke mens uit die huis uit. So. Maar hou daai eiertjie mooi onder die regte temperatuur van gebede. Hou hom daar, hou hom daar, hou hom daar. Hierdie geloof, daai ou onnoosle van Inikiwet, sê hy moet sit. Sê hy moet bly sit daarso vir 3 weke. Hoeveel? 3 weke, né? Nee. Greet hom daai. So 3 weke en dan breek hulle almal uit so op 'n dag of twee. Daar's die hele spaal. Al die kykers. Mansels Daai wonderjie, weet dit. Kind van God, kroon van die skepping. Bly met soveel situasies in jou lewe. Laat die warmte van daai gebed, onder leiding van die Gees, daar wees in jou lewe. Amen.